uitbreek van Back and Close hier het die nood vir 'n nasionale lewendehawe identifikasie en naspeurbaarheidssisteem beklemtoon. En ons het vir Willie Klek in die atelier om ons meer te vertel van die Lits SA databasis. Baie welkom, Willie. Dankie. Willie, in 'n netedop, wat is die Lits SA databasis? In 'n netedop is dit maar 'n stelsel wat ontwikkel is om lewendehawe te identifiseer en dan om naspeurbaarheid daar te stel. En die groen gaan het daaroor is om die beweging van vee te kan monitor. Dit is een baie interessante, baie intensieve stelsel, maar dit gaan daaroor dat ons in Suid-Afrika moet ons die beweging van diere kan beheer as gevolg van back and claw. En hierdie is vir ons uitkomst. Dit is nie 'n meelsteen om ons nek nie, dit is vir ons uitkomst. Hoe lank is julle al daarmee besig en hoe word dit gefinansier? Ons werk al 7 jaar aan die databasis. Ons is so van die bedrijfse kant af. Ons het 7 ouens wat aan die stelsel werk. Ons het 'n klomp data ouens wat data mense, programmeerders ensovoorts. Ons is so 30 mense in totaal wat aan die stelsel gewerk het die afgelope klomp jaar. En hy is nou gefinaliseer. Gefinansier deur die departement van landbou en hulle het dan ook finansiering gekry van die Europese Unie af om die hele stelsel in Suid-Afrika te finansier en hy is nou klaar. Willie, so hy's afgehandel, hy's gefinaliseer. Wanneer word hy geïmplementeer? Wat is die stand van sake? Die stand van sake is op hierdie stadium ons wag nou vir die departement van landbou om ons die skakel te gee. Sodra die departement vir ons die skakel gee, dan kan ons begin. Dit is 'n eenvoudige stelsel, hy is nie baie ingewikkeld nie. Ek dink enige ou kan daarom sy naam en van op 'n stuk papier inskryf, so dit is 'n heel eenvoudige stelsel, maar hy gaan werk. Wil dit klink asof jy 'n baie goeie vordering maak? Nee, ons het. Die groot ding is om vir mense daar buite te laat besef, hy is klaar. Ons gaan nie weer aan hom verander nie, ons gaan nie aan hom torren nie. En hoe ons hom implementeer gaan gefaseerd wees, het gaan nie 'n groot bang op een slag wees nie. Dat ons gaan stapsgewys in die ding ingaan en soos ons probleme optel, sal ons dit uitsorteer. Wel, volgende week gesels ek en Willie verder oor die implementering van die data en die hantering van die wetgewende implikasies. Moet dit nie misloop nie.